Openbaring se profesies aan die eindtyd, Siener reeks, deel 14. Die verborgenhede in die boek van Daniël aan die eindtyd. Ek wil begin om te sê dat ek myself nie as 'n profeet beskou nie. Ek gee my net die goed deur soos ek dit sien in die skrif. Profesies van Siener ensovoorts en die gebeure in ons land, wat blyk dat dit hand aan hand loop met die skrif. Daar is nog baie verborgenhede in die skrif wat geopenbaar moet word, net so Siener se profesies. Al wanneer dit sin sal maak, is wanneer dinge begin gebeur in hierdie wêreld. Hoe meer en meer ek Openbaring en Daniël se profesies ondersoek het, begin ek 'n spieelbeeld sien in Daniël se lewe onder die 4 konings van sy ballingskap. Dit blyk dat wat in Daniël gebeur het, met die volk gaan gebeur aan die eindtyd. Die nommer 4 speel 'n groot rol in Daniël, sowel as oor die profesies van Openbaring. Die 4 engele van die 4 hoeke van die aarde, die 4 perde, die 4 diere wat uit die see opkom, die 4 konings, die 4 horings, die 4 lewende wesens vol oë van voor en van agter en die 144.000 verseeldes. So het Daniël ook onder die 4 konings gelewe tydens sy ballingskap. So sien ek die as die verborgenhede hoe die volk verdruk gaan word deur die 4 diere aan die eindtyd. In Daniël 1 stel Daniël hulle apart en eet nie die koning se spys nie. Soos ek dit sien, het hulle nie die onrein vleis van die koning geëet nie. Dis verseël hulle in Vader se weë en stel hulle apart van die ander nasies. Hulle begin die 4 basiese goed doen wat die nuwe bekeerlinge moes doen in Handelinge 15 vers 29. En onthou hulle van hoerery en van afgodsoffers, of met ander woorde onrein vleis. Hoekom sê ek dit is onrein vleis en nie soos baie wat deelneem aan die Daniël vas net groente dan eet nie? Ons lees in Daniël 1 vers 8. En Daniël het hom voorgeneem om hom nie te verontreinig met die spys van die koning of met die wyn wat hy gedrink het nie. Daarom het hy die owerstes van die hofdienaars vergunning gevra dat hy hom nie hoef te verontreinig nie. Al hoe jy jou deur spys kan verontreinig is as dit onrein is. Die woord spys in die King James vertaling vertaal dit soos volg. Daniel 1 verse 8. But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with the portion of the king's meat. So sien ek baie van ons volk wat begin om hul van die wêreldse spys af te sny en om 'n rein lewe te begin wandel vir Vader. Dit wil sê die bruid maak al gereed. In Daniël 2 word Vader se heerlikheid aan die wêreld bekend gemaak dat net sy volk Nebukadneser se droom kan uitlê. Dit wil sê dat die volk let op wat hulle einde gaan wees. Deur die beeld waarvan Nebukadneser gedroom het, sien hulle die 4 wêreldmagte wat gaan heers en wie gaan val. In Daniël 3 sien ons hoe Sadrag, Mesach en Abednego geweier het om die wêreldse afgode te aanbid en toe word hulle in die vuurhoond gegooi. En so kom hulle veilig daaruit. Ek sien die gedeelte as volg. Dis die verwoesting van die lande wat met kernbomme vernietig gaan word. Sadrag, Mesach en Abednego wat geweier het om 'n ander Elohim te aanbid. Hulle word gespaar. Die vuurhoond wat Nebukadneser 7 maal verhit het, is die 7 plaag van Openbaring 15 wat die wêreld gaan tref. Net die uitverkorenes word gered. Dit wil sê, dis die Sadrag, Mesach en Abednego's, die wat nie ander gode gedien het nie, maar wel die lewendige El van die hemel en die aarde. Hulle verseël hulle met Vader se wet en gebooie en so word die diensknegte beskerm dat die pla nie oor hulle sal kom nie. Openbaring 7 vers 3. Hulle word deur 'n goeie seun bygestaan en word gered uit die verdelging. Dit laat my dink aan die engele wat Lot en sy gesin gered het voordat Sodom en Gomorra vernietig was. En so word die volk uitgelei na 'n plek van bewaring wat vir hulle gereed gemaak is in die woestyn. Openbaring 12 vers 6. Dan in Daniël 4 droom Nebukadneser van die groot boom en beskryf die boom as volg. Daniël 4 vers 12. Sy blare was mooi en sy vrugte baie. Aan hom was vir alles voedsel, onder hom het die diere van die veld skaduwee gesoek en in sy takke het die voëls van die hemel gewoon. Ja, alle vlees is daardeur gevoed. Die VSA is die wêreldland. Hy is groot en magtig, al die lande val onder sy vleuels.
Steeds vandag hardloop van ons inwoners van Suid-Afrika na Amerika en soek hulp weens die verdrukking van die terroristiese regering wat vandag oor ons heers. Dis soek ons skaduwee onder hierdie groot boom. Dan word die boom in Daniël 4 omgekap en die diere en die voëls van die hemele vlug weg en eet gras saam met die diere. En dan met 'n band van yster en koper het hulle deel aan die plante van die aarde. Dit wil vir my voorkom dat die uitverkorenes wat altyd hoog bo ander plante was, wat Vader bo die nasies aangestel het, gaan val, soos die FSA gaan val en 'n mens se hart gegee gaan word, kom hulle tot 'n val en dien onder die yster en die koper. Dit wil sê Rusland en Duitsland. En nou eet hulle saam die plante van die aarde, soos Jahusha gesê het in Matteus 15 vers 13, maar hy antwoord en sê, elke plant wat my hemelse Vader nie geplant het nie, sal ontwortel word. Dis val hulle dan onder daai twee lande se heerskappy. Die boom se blare, dit wil sê sy vlerke is afgetrek, sy mag is verbreek, en sy vrugte is verstrooid. Dit wil sê die uitverkorenes word verstrooi. En, soos Siener gesê het, kom hulle na die suidpunt van Afrika. En hier sal ons weer een volk word, dit wil sê die vierkleur wapperweer. Siener sê ook die volgende, ek sien die vierkleur wapperweer, dit is Vader se wil en sy wil sal geskied. Julle sal anders veg as wat ons geveg het, en daar sal baie meer van julle wees. Hoe sal ons meer wees as almal deesdae wegvlug Australië en Nieu-Seeland toe? Dit wil sê soos die oorlog plaasgevind het in Amerika en Europa, sal baie na ons toe vlug. Want soos Siener gesê het, sal Suid-Afrika 'n veilige hawe wees en die tente sal byna hele Afrika vol staan. Dan sê hy ook, terwyl dit alles hier by ons gebeur, sien hy in Europa 'n vreeslike dik klipmuur en agter die muur donker rookwolke wat draai. Dit beteken dat die oorlog daar baie ver gevorderd sal wees, voordat ons dit sal weet, dit ons sal raak. Siener het elders ook gesê, die oorlog sal ons vyande daar so besig hou, dat hulle weer na ons kant toe sal kyk, en dat dit afgehandel sal wees, dat ons dan met Duitse hulp, tot by die ewenaar die land sal skoonmaak. Dus so word die plante wat nie deur Vader geplant is nie ontwortel. So word daar skoongemaak, soos ons gaan. Dan in Daniël 4 vers 16 kry daai koning 'n dierehart en 7 tydperke kom oor die wêreld. Dit wil sê die 7 jaar se verdrukking. FSA wat so groot en verhewe was, kom tot 'n val en hulle eet saam met die diere van die plante van die aarde. Dit wil sê hulle heerskappy val onder hulle heerskappy. Soos Siener gesê het, sal Amerika nie heeltemal vernietig word nie, maar hulle sal nie meer so sterk wees nie. Dit wil sê hulle hoogmoed kom tot 'n val en hulle word nederig. Dan kom ons by Daniël 5 en ons sien hierdie gedeelte, Daniël 5 vers 4. Hulle het wyn gedrink en die gode van goud en silwer, koper, yster, hout en klip geprys. Terwyl die nuwe wêreldorde leiers feesvier oor hulle oorwinning wat hulle behaal het, want hulle einddoel is population reduction, prys hulle die 4 diere, of met ander woorde die beeld van Nebukadneser. Let wel, die gode van goud, silwer, koper, yster en hout en klip. Dis die metale van Nebukadneser se droom, behalwe hout en klip. Maar daai sien ek as deel van die voete van klei en yster, wat menslike vermenging versimboliseer. Want hier kom hout en klip ook in, wat ook ander gelowe simboliseer. Soos Deuteronomium 4 vers 28 sê, sal hulle hout en klip dien. 'n menigte van godsdienste gemeng in die bymekaar kom plek, gemaak uit klip gebou. En die houtkruis wat so aanbid word en volke en nasies verenig. Dan kom die skrif in die muur, wat nie een van hulle kon ontsyfer nie, behalwe Vader se uitverkorenes. Die uitslag was, dat hierdie ryk verwoes gaan word. Omdat Daniël die skrif teen die muur ontsyfer het, was hy deur Belsasar bekroon gewees, en hy het derde in rang geheers. Kan dit dalk verwys na die heerskappy in die suidpunt van Afrika? Nou kom ons by Daniël 6, en Daniël word in die leeukuil gegooi.
Ons het gesien dat Britannia word uitgebeeld as die leeu. En interessant dat Siener ook melding maak van Britannia wat doenig gaan wees met ons tydens die 3de Wêreldoorlog. By Kimberley val daar bomme. Rhodesië en al die Engelse, Jode en Jingo's vlug nou na vereniging. Daar val ook bomme en dan vlug hulle na Durban. Hy sê dat wanneer hulle op die skip is en nog op ons terugskiet, val sy Bybel oop by Exodus 4 vers 13 wat sê: Wees nie bevrees nie, staan vas en aanskou die verlossing van Jahwe, wat hy vandag vir julle sal bewerk. Want soos julle die Egiptenaars vandag sien, sal julle hulle nie weer sien in ewigheid nie. Halleluja, ons word uit die bekke van die leeu's gered, en so sal ons van die ander volke ook gered word. Jesaja 33 vers 19. Jy sal die onbeskaamde volk nie meer sien nie, die volk met duister, onverstaanbare spraak, met onbegryplike hakkeltong. En so sal hulle nie meer in Israel se erfgebied wees nie. Sagaria 14 vers 21. Ja, al die potte in Jerusalem en Juda sal aan Jahwe van die leerskare heilig wees, en almal wat wil offer, sal kom en daarvan neem en daarin kook, en in die dag sal daar geen Kanaaniet in die huis van Jahwe van die leerskare meer wees nie. Maar hoekom word ons uit die bekke van die leeu's gered? Daniël was regverdig bevind gewees. Hy het homself verootmoedig voor Vader. En dis die gebed wat die owerstes gesing het, wat Daniël gebid het, en hom daarvoor aangekla het, omdat hy 'n ander Elohim aanbid het, behalwe koning Darius. Dis is Suid-Afrika die enigste godsdienstige land wat nie voor die nuwe wêreldorde regering buig nie. En dis hoekom die dier vertorend was oor die vrou, dit wil sê Suid-Afrika, om hul te verdelg. Suid-Afrika het hul verootmoedig, en Daniël 9 se gebed was vir die volk, en so het die volk hulle verootmoedig, en so het hul verlossing gekry. En die wat Suid-Afrika aangekla het, wat wou gehaat het, Suid-Afrika moet vernietig word. Hulle word nou in die leeukuil gegooi, en hulle word vernietig. En nou kom Darius en gee die koninkryk aan die Allerhoogste. Daniël 6 vers 26. Toe die koning Darius al die volke, nasies en tale wat op die hele aarde woon, geskrywe: Mag julle vrede groot wees. Deur my word bevel gegee dat hulle in die hele magsgebied van my koninkryk moet bewe en sidder voor die Elohim van Daniël, want hy is die lewende Elohim en hy bestaan in ewigheid en sy koninkryk is een wat nie vernietig kan word nie. En sy heerskappy duur tot die einde toe. En so kom die skrif tot vervulling. Hebreërs 10 vers 12. Maar hy het, nadat hy een slagoffer vir die sondes gebring het, vir altyd gaan sit aan die regterhand van Elohim. En wag nou verder totdat sy vyande gemaak is, 'n voetbank van sy voete. En so word die koningskap aan Jahusha oorgegee en elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jahusha koning is. Halleluja. In video 15 gaan ons kyk hoe Suid-Afrika uitverkoop word aan die rooi perd. Ek wil net sê dat die video's wat deur Postbox Ministries gedoen is, geen kopiereg op het nie. Dus kan jy dit gratis versprei. Dis ook beskikbaar op Facebook en op YouTube, sowel as op WhatsApp. Ons het ook baie stemboodskappe op soundcloud.com. Besoek ons daar gerus ook. Geseënde dag.